Ons visie is gered en gestuur om te leef en te verkondig. Dit is in ons hart as gemeente dat jy Jesus sal beleef, waar ook al jy mag heen gaan, dat jy Jesus sal beleef en dat ander ook Jesus deur jou sal beleef, want ons is tog gered en gestuur om te leef en te verkondig. Ons is uitgestuur om die evangelie te verkondig en ons lewens verkondig Jesus Christus. En daarom laat dit so wees in jou hart om Jesus Christus te verkondig elke dag van jou lewe. Goeiemôre almal. Gaan dit goed met julle vanoggend? Is julle bly om hier te wees? Nee, ek moet net die helfte is bly om hier te wees, hè? Is julle bly om hier te wees vanoggend? Ek is bly. Ek's dankbaar. Dis warm, is somer, is meer koud nie. Ek sien al die vrouens het rokkies aan. Is lekker om 'n rokkie aan te hê vir die vrouens want hulle kan nie so warm kry dan nie, nê? Mas lekker om hier te wees, dankie vir elkeen wat ingeskakel het, julle is so welkom, en hier elkeen wat hier is, julle is so welkom. Is daar, voor ek verder praat, enige mense wat niet hier is, jy is een nieuwe besoeker, jy is niet in die kerk, jy is vir eerste keer hier so, ons wil net vir jou pakkie gee, met al die inrigting van ons kerk, en ons gemeente, waar oor ons gaan, en daar is ook complimentaire koffiekaartjies, wat julle na die tyd kan gebruik, vir een cappuccino, vir een mochaccino, so gaan groot. En daar was niks nuwe afkondigingsteel, as die kinderkerk is nou obviously gesluit vir die sonnag en vir die skoolvakansie wat voorlê, is dit ook af, maar het sal weer aangaan in die vierde kwartaal, wat ons weer begin met die kerk. Ons gaan ook na die tyd, sal julle sien, die mense sal na die tyd agterstaan vir collecte, vir tiendes en offergawes, as jy online wil gee, via SnapScan, of ons bankrekening gaan op die skerm verskyn, en jy laat online ingeskakel is, kan gerus gee, daar is dankie vir elkeen wat julle wat geld gee, dit is as gevolg van julle, dat die kerk kan aangaan, die ligte kan brand, dat salaris betaal kan word, dat die dinge van die Here kan aangaan, en ons in die koninkryk in kan saai, en kan doen wat God van ons verwag om te doen, ons is so dankbaar vir julle, dankie vir elke liewe geld, elke liewe cent wat julle gee, die Here gaan julle ryklik seën, waarvoor die woord leer ons, die Here het 'n blygewige gewer lief. En dankie vir julle, dankie dat julle gee in die moeilike tyd waar dinge chaos is en dat julle so getrou is om te gee. Die Here sien julle harte raak en ons is dankbaar vir julle. Mikaela, verjaar vannag en sommige so live sê, verjaar iemand hierso vanoggend? Voor ek dit vra, niemand nie. Fantasties. Mikaela verjaar, hulle is bietjie weg, Pastor Wouter, hulle is bietjie weg vir die lang naweek, hulle gaan rus 'n bietjie daarso. So, Mikaela, geluk met jou verjaarsdag, by the way. Maar dankie dat julle hier is. Is julle bly om hier te wees? Is julle opgewonde? Het julle verwagting vir vanoggend? Wat die Here gaan doen in jou en deur jou? Yes man, ek is opgewonde. Julle kan sommer sien, ek is op my broek pas, jy weet, so ek is baie opgewonde, jy weet. Dit is lekker as jy minder eet en jy jou klere begin weer te pas, nê. Nee, dit is fantasties, want klere is baie duur. Vrouens, klere is baie duur. So as jy weer begin pas, prys die Here daarvoor, nê. Nee. Kom ons staan so op en ons gaan
open met gebed en dan gaan ons lekker saam die Here loof en prys. Here, wat 'n voorreg om vanoggend hier te kan wees, te kan sê U is my God. U is die een op wie ek kan vertrou. U is die een wat ek sê, U is my sterke rots, my heilig geheer, die een voor wie ek staan, die een voor wie ek myself verootmoedig, die een wat altyd God sal wees, die een wat die een is wat my uit my omstandighede uitred, die een wat sê ek is met jou, ek dra jou, ek staan by jou, ek is met jou. Daar is niks wat ek nie vir jou kan doen en Here, wat 'n voorreg om vanoggend in die huis te kan wees en sê U is groot. U is God, U is almagtig, U is die koning bo alle koning, die naam bo alle name, hy wat verheerlik sal word tot in alle ewigheid. Here, ek kom bid net vandag vir elkeen wat hier volgende is, vir elkeen wat nie is, vir elkeen wat ingeskakel is online, Here, dat U hulle sal help, Here Jesus. Daar sal ek vra volgende, Here, en ons weet U die antwoord en is Jesus Christus. Dankie Here dat ons kan vir ons land bid en sê Here, U het 'n plan, U het 'n doel, daar is nog hoop. Ek sien nog kans vir môre, omdat hy leef. Daar is hoop, Here Jesus Christus, om te weet. U is my God, U is my verlosser, U is my saligmaker. In die midde van die storm is U daar in die boot saam met my. En ek wil U eer vir die diens, ek wil U eer vir U naam, vir U grootheid, vir die liefde en die genade in Jesus naam alleen. Amen. Daar waar jy is vandag, sê die persoon langs in jou hallo. Jy lyk baie mooi vandag, jy's netjies, jy's aangetrek. Jy is gereed. Ons gaan lekker saam sing. Ons klap saam. Met hande hoog sal ons U prys, met harte oop ons lof bewys, want U is altyd waardig. Hier in ons lofsang, hier in ons lofsang wil U leef, in ons aanbidding bly beweeg. Ons is U vir U, hoor ons halleluja. Met harte oop ons lof bewys, want U is altyd waardig. Ons lof saam, hier in ons lof saam wil U leef, in ons aanbidding bly beweeg. Ons is hier vir U, hoor ons halleluja. Ons leef groen en heer,
dankie vandag. Heere, ons prys U. Ons sê, U is die koning. Bo elke naam, Heere. Die Heere is my kracht, Hy is my bron en Hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Heere is my voorspoed, Hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee Hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heere! Die Heere is my feeste, die Heere is my kracht, Hy is my bron en Hy is my redding, die een op wie ek wag. Hier is my voorspoed. Die Heere is my voorspoed, Hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee Hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heer! En prys die Heer oor my siel, en prys die Heer want Hy is goed, en prys die Heer al wat lewe, prys die Heer, prys die Heer, en prys die Heer oor my siel, en prys die Heer want Hy is goed, en prys die Heer al wat lewe, prys die Heer, die hele skepping. Hy is goed, en prys die Heere al wat lewe, prys die Heere. Dank Jesus, dank die Heere dat ons U naam kan aanbid vir oggend. Dank Heere vir U grootheid en guns. Dank Heere dat ons U naam kan groot maak en sê, prys die Heere want Hy is goed, Hy bring voorspoed. Hy kom bring lewe. Dank Jesus. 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 Be the center.
my source, be my life, Jesus. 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 Be the center. The fire, be the fire in my heart, be the wind in these sails, be the reason that I live, Jesus. Vir vanoggend. Dankie Here dat
ons kan sê, U verdien al die eer. You deserve all the glory. Dankie Here dat U die pottebakker is en ek die klei. Van julle wat hier vanoggend is, wat aanlyn geskakel is, dink die Here is klaar met jou. Hy is nie klaar met jou. Jy is in sy hande besig om gevorm te word. Ek sien net hande wat in die klei ingaan, op die skuif, en het word gevorm, en jy voel dalk vanoggend, Here, maar is hy nog besig met my? En hy sê, ek is besig met jou. Ek is besig met jou te vorm, soos ek jou gewil hê, soos ek jou gemaak het om te wees. Want ek is die pottebakker en jy is die klei. Wie in my hande is, sal een meesterstuk gemaak word. Ek vorm jou, ek druk jou, ek pars jou, sodat jy kan wees wat ek jou gemaak het om te wees. Dankie Here, dat ons kan weet in U hande, ons is in die meester se hande vanoggend. En ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. En amen. Jy kan julle sitplekke neem, waar julle is. Dit is so lekker om vanoggend julle met daai groot bottel maar verskoon. Ek gaan nie badkamer te hardloop in tussen van die preek, julle hoef te bekommer nie. Dit is lekker om vanoggend saam met julle te kan wees, en met julle te kan praat. Ek gaan nou by hierdie ouetjie uitkom, en my tema vir vanoggend is water en klei. Water en klei. En jy kan solank jou Bybel na Jeremia 18 vers 1 tot 6 vat, ons gaan nog nie daar lees nie. Water is 'n belangrike deel van ons lewens, stem julle saam? Ons kan nie wasgoed was nie, ons kan nie jouself was nie. Imagine dit, ons kon nie vanoggend gebad en ons almal kerk toe. Wat 'n reuk uit hierdie gebou uit sou gekom het. Die Vader weet ons sou nie oorleef het nie. Die diere was, die boere is dit vir belangrik vir sonneblom, families, jou karte was, vir konstruksie, jy weet, sement aan te meng, jy weet, jy vrou vir jou kos maak, ek probeer dink, wat so voorbeelde is nog, 70% van ons liggame bestaan uit water uit, jy weet, as is die 70% die daar was, die hemel, ons het mekaar geskrik gemaak het, as dit net 30% van ons liggame was, as soveel dinge wat water voor kardinaal is, as jy jou dors wil lees, ga jy water drink, baie mense gaan sê nee, maar as ek water drink, gaan ek jy weer vinnig dors raak nie, maar as ek koeldrank drink, hier is 5 minute na die tyd, as ek weer lus vir koeldrank. So water is so vir my en jou een belangrike deel. En wanneer ek hierdie klei gaan vat, nee, julle moet nou, ek gaan nie opereer nie, hoor. Het julle my op die ander, nee, is julle nog by my? Gaan het goed met julle? ek maak het conversation starter, so dat ek hierdie ouke in die ouke set kan aansit. Ek wil nie klein my hande kry nie. Dan die ander kyk en sê, wat gaan hierdie pastoor vanoggend vir ons doen? Klei is 'n verskriklik interessante toestel. Mense bou huise daarmee. Jy weet, borde en bakke word daarvan gemaak, potte en klomp dinge, nê, word van klei gemaak. En hooplik skeer ek hierdie asy. En klei is 'n interessante toestel wat deur die eeue heen gebruik was om baie mooi dinge mee te maak. Jesus, lekker klei. Jy sien dat ek moes die ding voor die tyd gebrei het. Nou moet ek met julle praat terwyl ek die klei brei. Maar klei het fenominale goeders al gemaak in die lewe. Die vrouens het mooi argila bakke. Jy weet, die meeste van julle vrouens het mooi argila bakke, potte, wat ook al jy dit wil doen. En ek probeer net iets te bewerkstellig, nee. Maar klei is so fantasties, jy weet, die proses waar dit deur gaan om iets te vorm. Hierdie is my beste handewerk, julle moet my verskoon. Ek is nie 'n klei pottebakker nie. Maar julle kan sien, nee, hierdie lyk soos 'n waterbakkie, hy shame sees tog. Dis nie veel iets nie, nee. Maar klei, wat het klei nodig om in sy perfekste vorm te kan wees? Water, nee. As ek 'n water hier, hoe tannie Marina, ek moet nou net nie mors nie, nee. Klei het water nodig. As ek so maak, die hemel hoor my hierdie is nie lekker nie. Maar as ek klei gebruik, kan ek soos hierdie agterkant, nee, mooi uitsmooth. Ek hoop julle kan sien, vergewe my.
Maar as ek sodra ek begin water gebruik, dan is die proses baie makliker. Wanneer ek water begin gebruik in klei, dan begin ek iets in iets moois te vorm. En wanneer ek hom breër of kleiner of nouer wil hê, dan kan ek hom vorm want water is daar. Water is die toestel wat gebruik word om klei te vorm. En dan kom ons by Jeremia 18 vers 1 tot 6. Wat die volgende vir my en jou sê, en jylle kan jylle skrifdele wat al oop is, dit gaan op die bord ook hier achter my verskyn, die wat aan en geskakel is, dit gaan op die skerm verskyn. Het sê die volgende in die 83 vertaling, het sê, die woord van die Here het tot Jeremia gekom. Kan jy my net een klein bykie sachter, so dat ek voel ek my microfoon gaan feed. Gaan af naar die pottebakkers huis toe, ek sal daar met jou praat. Ek is toe af naar die pottebakkers huis toe, snaaks dat hy nie vraag gevraag nie, nee, dat Jeremia net soos, kyk Here, ek gaan na die pottebakker toe. En hy was juist besig om iets op die skuif te maak. Maar die ding wat hy aan die maak was uit die klei, het misluk. En hy het toe iets anders gemaak, soos hy dit wou hê. Toe kom die woord van die Here tot my. Kan ek nie met julle doen, wat hier die pottebakker met die klei gedoen het nie, Israel? Vra die Here. Soos klei in die pottebakker se hand, soos julle in my hand, Israel. God praat met Israel. Israel is nie in 'n baie lekker plek in hulle lewens nie. Dinge het gebeur, hulle is in ballingskap en dit is nie te lieflik nie. En God sê, hier's 'n geleentheid. Ek wil iets doen. Ek wil julle vorm. Ek wil iets maak met julle. Hy gaan so ver as om te sê, kan ek nie met julle doen wat hierdie pottebakker met die klei gedoen het nie. Kan ek nie. En is so belangrik, dat ons al besef, God wys vir hom hierdie voorbeeld en sê, kom ek wys vir jou wat ek doen. Kyk, kom ek wys wat ek met my volk wil doen. Kyk, kom ek wys vir jou wat die volk in my hande kan wees. Soos die klei wat daar so is, en soos die woord van die klei praat, is het belangrik om besef, ek en jy is die klei in sy hande vanoggend. En die eerste punt wat ek by wil stilstaan is, sy water. Die pottebakker gebruik water om die klei te vorm. Nee, jylle is so ver met my, water, klei. Maar die Here gebruik sy gees om my en jou te vorm. Die Heilige Gees verteenwoordig simbolies water, nee, net aan die Anna. So hy sê, Heilige Gees, water, kom vorm my, kom mold my om te wees. God se gees, en dit gaan nou hier op die skerm sê, God se gees vorm ons. Johannes 14 vers 26 sê vir ons, die Heilige Gees is daar om ons te vorm en te help en te herinner aan sy woord. Daar is 'n aan, dit is nie aand nie. Die spelcheck is baie lelik gewees. Jesus praat met sy disciples en sê, die Heilige Gees gaan julle help en julle herinner aan dit wat ek julle geleer het. Efesiërs 4 vers 32 sê, vergewe ander soos ons deur Christus God ons vergewe het. Matteus 5 vers 44 sê, jy moet jou vijanden lief hê en bid vir die wat jou vermaan. Jo, daar is bietjie vorming, nee. As jy vir jou vijanden moet lief hê en jy bid, die Heilige Gees kom vorm my en jou, soos die pottebakker die klei vorm. Jakobus 1 vers 19, wees vinnig om te luister, stadig om te praat en stadig tot woede. Leer Jakobus 1 vers 19 ons. Jy, daar is een moeilike een, nee. Vooral as jy in jou kar is en jy bestuur, en een skermwinkel, ek hoop ek mag een woord op die kansel gebruik, jy weet, net weg van die kansel afstaan, dat ek, nee, ek grap net, jylle mag lag hoor, ons mag in die kerk lag, maar, starig, wanneer jou vrou nie vinnig genoeg met die kos maak, jy moet jy starig wees, met liefde praat, en sê, my vroukie, wanneer gaan die kos reg wees? Nee, al die manne wat die volgend is, wanneer jou man vir 10 weke nog jy die venster reg gemaak het, of hy gat geboor het nie, my man lief, ek weet alles binnen en jy soos jy gaan hom vermoor en jy gaan brood en water vir 'n week vir hom gee, nee, en hy gaan nie die honde ook slaap as die honde ook buiten is, anders is die gras goed genoeg, wees geduldig, ons word gevorm deur sy gees, soos klei in die pottebakker se hande, maar is alleen hy wat ons kan vorm, deur sy hande werk. En die vraag is, kan sy Heilige Gees water jou nog vorm? Jy wat hier vanoggend is, jy wat ingeskakel is op ons online
uitsending, kan sy Heilige Gees nog jou vorm in dit wat hy wil hê jy moet wees. Nie net wenig soos wat ek wil hê nie. Hoor wat sê Jesaja 45 vers 9. Elende wag vir hom wat die een verwyd wat hom gevorm het, 'n potskerf tussen potskerwe van klei. Durf die klei vir die een wat dit vorm sê, wat maak jy? Durf wat jy gemaak het van jou sê, hy kan nie sy hande gebruik nie. Het jy ooit gesien dat 'n meubelstuk of jou kos terugpraat met jou? Het jy, as wie van julle hou van houtwerk hierso, kom ons, of hou van, het 'n hobby, nee, 'n stokperkie, nee. Het jy ooit gesien dat jou stokperkie terugpraat met jou? As dit doen, asseblief bel my, ek wil dit ook hoor. Ek het nog nooit met my leerwerk gesê en die leer praat met my en sê, hierdie beest is nog lewendig, hoekom gebruik jy my nie? Hoekom sal ons, en dis 'n baie moeilike skrifvers om te vat, want omstandighede gebeur, nee. Moeilike tye kom, dinge gebeur onverwags, ons nie voorbeplan het nie. Maar na ruk moet ons besef dat ons mag jy vra, wat maak jy? Waarmee is jy besig? Hoekom doen jy, hoekom laat jy al die dinge toe? Maar hierdie skrif sê, durf die klei vir die een wat dit vorm sê, wat maak jy? En baie kere vra ons vir God, wat maak jy? Wat maak jy, Here? Nee, jy het al so gevoel, jylle wat hier vanoggend is, jy wat hier online ingeskakel is, jy het al so gevoel, wat maak jy? Waarmee is jy besig? In my lewe, hoe durf jy hierdie dinge op my pad toelaat? Maar God is besig om hierdie goed te gebruik, om ons te vorm. Hy is besig om dinge in ons lewens te doen wat ons nog nooit sou gesien het, of nooit die woord leer ons, as ek vir jou moet sê wat ek mee besig is, sal jy dit nie glo nie. If you know what I'm busy with, you will not believe me what I'm busy doing. Is menslik, ek weet. Die wêreld sê, daar is iets fout met my. Terwyl God sê, ek is besig om jou voor te berei. Ek is besig om jou te mold. Ek is besig om jou te vorm. Ek is besig om iets groots te doen. Ek is besig om jou voor te berei. Ek is besig om jou in iets te skep wat jy nie kon glo, wat jy nie kan glo nie. Ek is besig, want jy is my handewerk. Jy is my skepping. Ek het jou gemaak om iets te wees waarvoor jy nie gedink het jy kan wees nie. Die wêreld wil baie dinge doen met ons. Die wêreld gebruik nie water nie. Die wêreld het nie sy Heilige Gees nie. En as jy die proses van klei maak verstaan, dan waar dit in 'n pot verander of in 'n bak, dan sal jy sien dat ek moet gou hierdie mooi handdoek net oprol, dat Tannie Marina nie na die tyd woorde met my het nie. So, maar wanneer die pot gevorm word en by 'n crucial tyd is, kan die wêreld dit soms skeer, nê? Nee? Daai was nie ek gewees nie, hoor. Maar die wêreld skeer ons soms. En dan kom die pottebakker wie God is en hy kom bring sy Heilige Gees Vader sê, "Kom ek maak jou reg." Want die wêreld wil ons in 'n vorm hê wat ons nie gemaak is om in te wees nie. Die wêreld wil ons iets sê wat hy nie vir ons geskep het om te wees nie. En soms wil ons daai wees wat God ons nie gemaak het om te wees. Ons wil in hierdie vorm wees. Maar God het my jou nie gemaak om dit te wees wat die wêreld wil hê ons moet wees nie. Romeine 9 vers 20 tot 21 sê die volgende. Het sê, mens, wie is jy per slot van rekening dat jy met God wil redeneer? Hoe kan die maaksel vir sy maker sê, waarom het jy my so gemaak? Het die pottebakker nie die reg om uit dieselfde klomp klei iets besonders en iets alledaags te maak nie? Het God nie die reg vir oggend? Die kamera gaan my nie af, ek wil afstap, maar ek kan nie. Het God nie die reg vir oggend om jou wat klei is, en metafories, moenie na die tyd vir mense sê, die pastoor sê, ek is klei, kyk hoe lyk ek nie. Nie wat ek bedoel nie. Kan God hier vanoggend kom? En ek gaan nou 'n bietjie afgaan. Ek hoop kan die kamera my nog vang, Andrew. Jy moet maar daar so kameraman speel soos nooit van tevore nie, asseblief. Nee, hy wil jou vat. En Johan, my hand is skoon. En hy wil sê ek wil jou vorm. Kan hulle my sien daarso? Kyk, anders gaan die mense dink waar het die pastoor heen gegaan? En ek wil jou vorm. Ek wil jou druk. Het gaan nie maklik wees nie, maar ek wil jou vorm. My Heilige Gees gaan jou toelaat. My Heilige Gees gaan jou
gaan jy by 'n plek bring waar jy kan wees wat ek wil hê jy moet wees, waar jy meer is wat ek jou gemaak het om te wees. Ja, ons vra die Here. Maar ek dink ons by 'n plek kom om te sê, "Oké Here, kom ons kyk wat gaan gebeur. Ek vertrou U op hierdie pad wat ek stap. Ek vertrou U dat U my deur die pad sal neem." Jy dink ons sê, "Waarom?" Dit is fyn om waarom te vra, maar iewers moet ons ophou waarom vra. En ons sê, iewers moet ons begin sê, "Kyk, kruit Here, what's next? Waarom is U besig? Al kan ek dit nie sien nie, al kan ek nie ervaar nie, al kan ek dit nie beleef nie, al kan ek niks voor my sien nie." Maar dit is moeilik, nê? As God jy, as God besig is om jou te vorm en jy weet nie wat hy jou voor vorm nie. Ek is nou in 'n plek in my lewe waar ek gevorm word, maar I don't know for what. Jy weet, ek weet nie wat die Here mee besig is nie, maar ek vertrou hom. Ek voel dit. Ek en Tannie Marina praat gereeld oor dit en as ek moet terugkyk wie ek was toe ek hier aangekom het en ek kyk wie ek nou is, is dit 'n totale anderste persoon. Die wat my nou al vir amper 5 jaar ken. Dis nie dieselfde jong ouetjie wat op hierdie voor gestaan het wat hier vandag staan nie. En ek sê met groot nederigheid voor die Here vanoggend. Tannie Anna weet hoe ek hierdie klein verskrikte jong man wat hier aangekom het en ek sê met nederigheid want dis die Here. Hy het my gevat en hy het my as klei gevorm en hy het my gedruk en hy het my gevorm en die wêreld gesê ek gaan jou anders vorm, hy het weer teruggekom en sê ek gaan jou vorm. Ek gaan jou druk. Ek gaan jou maak en ek gaan jou in iets maak wat ek wil hê jy moet wees. Belangrik om te weet dat die pad wat ons stap nooit 'n pad dat dit nooit volkome vorming op een oomblik gaan wees nie. It's a pad, it's a journey, a tiny journey. And we must be dat ek geduldig in Engels vergeet. Ons moet geduldig wees op hierdie pad. No haste for the journey. Enjoy the journey. Geniet dit. Geniet die journey met jou vrou, met jou man. Geniet die pad saam jou kinders. Moet dit nie aanjaag nie. Geniet elke oomblik af van Matteus 6 vers 33 leer ons môre het sy eie bekommernisse. Fokus op vandag. Moenie oor môre bekommer nie, môre het sy eie bekommernisse. Fokus op vandag. My tweede punt, is ook my laaste punt. Verskeie vorms. Die pottebakker kan nie net een pot hê nie, nê. Vrouens kan nie net een paar skoene in hulle kas hê nie, nê. As ek nie reg nie. As ek verkeerd, want dis ewe skielik doodse stilte hierso. Die manne kyk na hulle vrouens, skatte, wat met jou? Nee, ek al die skoene wat jy in jou kas het, wat nog in die boks lê en jy het hom nie aangetrek nie. Maar ek sal later aantrek. Vir 'n spesiale okasie. Man, vandag is 'n spesiale okasie. Ons gaan kerk toe. Trek dit aan. Die pottebakker het nie net een pot en een bak wat hy maak. Hy gaan nie baie besigheid kry nie. Daar's 'n klein Boetjie, Juan, waar is jy, John? Kan jy vir my gou guns doen, hè? Ek vra in die preek. Kan jy net die potte en die bakke hierso in die bidkamer vir my gou vanaand bring? Daar's verskillende forme, daar's verskillende tipe klei wat gebruik word vir elke spesifieke ding, vir 'n kleipot, vir kleibord, vir kleibeker, daar's soveel verskillende tipe dinge wat gebruik word. En ek dink wanneer ons kyk na Jeremia 18 dan wil ek net bietjie verder dink. My brein doen dit vir een of ander rede. Moenie my vra hoekom nie. Ek vra altyd vrae as ek na skrifdeel kyk. Dat het hy dalk misluk omdat hy iets anders wou probeer het? Het hy dalk misluk en gesê, "Ag, ek wil nie weer hierdie ding maak nie." Mens weet nie. Mens weet nie tannie Anna. Mens weet nie wat die pottebakker wou gemaak het en hoekom hy misluk het nie. Maar hy het misluk, maar hy het gesê, "Kom ek maak weer iets." En die wêreld het met jou probeer en hy het vieslik misluk, maar God sal nie misluk in die vormingsproses van jou nie. Want sy Heilige Gees is daar. Sy Heilige Gees vorm my en jou. Sy Heilige Gees bring iets nuuts, maak iets beters, iets groters, iets wat ons nie kan verstaan nie. En ons kan nie ontevrede daarmee wees nie. Dit is mooi om te weet dat ek en jy spesiaal kom ons maak so. Elkeen wat hier vanoggend is 'n tipe soort klei. Net vir metafories, net vir just for the sake of it. En elke tipe klei het 'n spesifieke funksie, want hy gaan 'n spesifieke ding maak.
En deur die Heilige Gees het my in jou vorm, met ek en jy wat die volgens is, 'n spesifieke doel wat die Here wil voorgebruik. En die vormingsproses is ook anderste, hoe die Here my gaan vorm, is nie noodwendig hoe hy vir Johan gaan vorm, of vir Karin, of vir Tannie Jenny, of vir Gerda, of vir Jerome nie. Elkeen se vormingsproses is anders, het lyk anders, het duur anders, te gaan anders gevorm word. Ons kan nie sê, jy is maar ek ons daai persoon lyk nie, want daai persoon het 'n doel en ek het 'n doel. En as ek daai doel wil uitleef van God en sy doel deur my kan leef, vir wat hy deur my en in my wil doen nie. Ag, dankie julle. Ek het sommer daar hier so by die tafel sit. Dankie God. Kom klap net vir Johan hande. Jy weet, né? Nee? En dis nou jy's by die by my preek wat ek nou wil uitkom, is dat die Here het my dalk so gemaak, maar die boepens is half minder, Here. Dis hoekom die broek pas, dis hoekom ek hom so lyk like nie. Né? Nee, lyk like of ek 'n helmet ingesluk het nie. So, is julle bang om te lag? Ah, sjoe. Julle mag lag hoor. Maar die pot het 'n funksie, hy kan water in kry, né? Nee. Kan olie dalk stoor as hy nou deksel gehad het. Jy kan blomme in hom sit. Hy het sy funksie. Maar kan ek blomme in die ouetjie sit? Dalk vir potpourri, maar nie om lewendig te bly nie. Ek gaan meel hier kan inmeng. Ek gaan deeg kan maak in hierdie bak. Ek gaan water vir die voeltjies hier kan ingooi. Hulle sien hoe verskil iets wat van klei gemaak het, wat die funksie van elkeen anderste is. En dis toe hoe die Here my en jou gemaak het om te wees. We are made to be different. En die wêreld wil dit skeer. Die wêreld wil dit verbrokkel. Die wêreld wil sê, kom ons maak iets anders, maar in die proses is dit nie 'n mooi beeld nie. In die proses is dit nie iets besonders nie, want die wêreld is nie besonders nie. Die Heilige Gees kom smooth uit die wêreld wat my in jou gevorm het. Die Heilige Gees kom en hy kom vorm en hy kom smeer en hy gebruik sy Heilige Gees om alle knoppe en alle ongelyke dele net weer mooi gelyk te maak en mooi te maak. Dit is belangrik om te besef, he is molding me, he is shaping me. Dit vat 3.5 weke van waar dit klei is tot waar hy uit die oondheid gekom het. 3.5 weke is die kortste tydperk vir klei wat ek gesien, wat ek nou gelees het en nagevors het van die proses. So dis die pottebakker moet geduldig wees. Hy moet dit eers vorm, okay, en as hy gevorm het, moet hy by leather, hulle noem dit leather, ek weet nie hoe, iets leather. En dan moet hy dry bone wees en dan kan hy in die oond ingaan. En as hy die oond is, dan moet hy eers afkoel. Dis 'n hele proses. So wees geduldig met die Here. Wil ek volgens vir jou sê, ek moet dit vir myself sê vanoggend, wees geduldig met die Here. As die pottebakker geduldig is met die klei, kan die klei geduldig met die Here wees. As hy met my en jou geduldig kan wees vanoggend, met al ons nikke en krikke, en ek dink die Here lag soms vir ons en dink, wat maak my skepping aan? Ek dink hy kan ons, ek is besig om die reeks Chosen te kyk, en is so mooi, as jy kans het, kyk het asseblief. Dit kleur mooi in die agtergrond en sekere goeders wat mens dink kon gebeur het, maar dis pragtig. En ek sien vir Jesus en dink ek, joh, ons, onder die woord is onderskat ons soms rare waar, hoe Jesus rare waar was met sy mense. Hy het grappe gemaak. Hy het ge-engage met hulle. Hy het hulle lesse, groot lesse geleer. Jesus was fantasties. En as jy kyk na die disippels, Matteus is hierdie meticulous, hierdie syfer persoon, hierdie verskriklike fenominale slim persoon wat vroetel en hierdie afwyking het, as jy na die reeks kyk en dink jy, Jesus, Matteus regtig was so gewees. Maar Matteus was vrek slim gewees. Jesus, daai mannetjie was slim. En dan kyk jy na Petrus, en Petrus soos, ek is reg vir beklei. Ek is gereed. Wie moet ek nok? Wie se keel moet ek afskop? Petrus was 'n persoon, as jy die program kyk, kan sien jy, Petrus is ware waar hierdie persoon, hy wil net baklei, hy wil net beskerm. En Jesus het elke disipel, is anderste van die een. Nie een is dieselfde nie, elkeen het 'n funksie. As jy kyk hoe Jesus die disipels benader, en hoe hy hulle kry en sê, volg my, dan het elkeen is anderste. Elkeen het 'n spesifieke doel. Nie een is anderste as die ander een. Ag, selfs as die ander nie. En dis hoe ek en jy gemaak is.
En daarom kan ek en jy en moet ons die volgende sê van Jesaja 64 vers 8 en ek gaan nie uit die Amplified vir julle dit lees. Dit sê en dit gaan verskyn, "Yet O Lord, you are our father, we are the clay and you are our potter and we all are the work of your hand." Vanmôre is jy die werk van God se hand. Vanmôre, Amanda, jy kan daai liedjie so begin speel asseblief. Is jy God se hande werk? En hy het jou vir soveel meer gemaak. Water en klei is wat die produk vorm. Water en klei is so besonder as jy daarna kyk. En ek en jy is volgens die klei. God se hand en die Heilige Gees kom en hy kom doen iets besonders deur my. Hy doen iets wat ek en jy nie gedink het hy sou kon doen nie. Wees geduldig. Vertrou die proses. Daar waar jy is volgens wie nie jou oë toesluit nie. En dalk voel jy, Here, maar hier is die water en ek is die klei, maar vir hoe lank nog? Vir hoe lank nog moet ek gevorm word? Vir hoe lank moet hierdie proses nog deurduur? En ek dink ons gaan nooit by 'n plek kom waar ons volkome gevorm word. Elke seisoen het 'n vormingsproses. As ons dink Here is klaar met ons, word ons weer gevorm. Ons gaan eers volmaak gevorm wees wanneer ons by hom is eendag. Dan gaan ons hy volmaakte pot wees in die pottebakker se hand. Dan gaan ons vashou. Maar tot dan wil hy jou vorm, wil jou skaaf, wil hy die wêreldse dinge van jou afsmooth. En as jy volgens sê, Here, kom vorm my. Here, ek is in hierdie wêreld gewees. Ek is soos Romeine 9 vers 20 en 21, ek is hierdie klomp klei. Maar U kan nog steeds iets besonders sien alledaags doen deur my. Kom Here, doen dit. As jy wil deel wees van hierdie gebed. U wat aan en geskakel is. Wil jy nie jou hand opsteek nie? En ek gaan gebed saam met jou doen. En ek gaan saam met jou vertrou dat hierdie nie die einde is, maar net die begin is. Jy is 'n meesterstuk in sy hande vanoggend. As jy hom sal toelaat en jy sal sê, ek is trots op myself en ek kan nie gevorm word nie. Jy sê, Here, ek is nederig voor U vanoggend en ek wil gevorm word deur U. U kan nog iets deur my doen vanoggend. Hy sal iets doen. Kobe, hy gaan nog iets deur jou doen. Hy is nie klaar met jou nie. Hy is besig om jou te vorm. Wag. Jy gaan sien. Elkeen wat hier vanoggend is, God mee besig. Here, we are the canvas and the clay. Dankie Here Jesus, we are fearfully and wonderfully made through your work, through your hands. Mag ons nie vaskyk aan wat die wêreld wil hê nie. Mag ons nie vaskyk en sê, laat die wêreld my vorm. Mag ons sê, kom Heilige Gees, o Heilige Gees, vorm my. Come and mold me, come and shape me, for I am the work of your hands. Great and faithful Father, you have come this far for me and you will come go further with me. Dankie Here Jesus. Ek is die klein in die hande vanoggend en U is nog nie klaar met my nie. Oom Essie, die Here is nog nie klaar met jou nie. Al het jy al hoop opgegee, al het jy gevoel, Here, ek kan nie meer nie. Jy kan, want jy is nog in sy hande en hy is nog besig om jou te vorm. Tannie Marina, hy is nog besig om jou te vorm. Hy is nie klaar nie. Hy is 'n meesterstuk in sy hande. Amanda, hy is nog nie klaar nie. Dankie Jesus. Ek ervaar die Heilige Gees so hier vanoggend dat hy sê hy is nie klaar met jou nie. Sy Gees vorm jou. He's not finished with you yet. Al voel jy so, hy is nie klaar met jou nie. Laat hom toe om jou te vorm. So hy vra in Jeremia vers 18. Kan ek julle soos die pottebakker die klei vorm? Kan ek julle vorm? Al wat jy moet doen is net sê ja, Here. Hier is ek. Dankie Here Jesus. Hier af vir Jesus naam. Amen. Amen. Ek hoop vir oggend dat hierdie woord vir jou iets beteken het. Dat jy kan wegstap vir oggend en sê, dankie Jesus, U het met my gepraat, Here, U het met my gepraat. Mag jy 'n besonderse dag verder hê, mag jy lekker gaan lê en rus. Sit die waaier aan, sit die aircon aan. Gaan swem as jy gaan swem, gaan na 'n vriend toe as hulle swembad het, ek weet nie. Eet lekker, gaan groet, dit is Sondag, rus. As jy moet gaan slaap, gaan slaap. Ons mag slaap op Sondag, dit is lekker om te slaap. Mag jy geseënde dag verder hê. Die Here seën jou. Mag sy Heilige Gees altyd by jou wees tot ons mekaar weer sien. En mag sy goedheid en guns jou volg waar ook al jy mag heen gaan. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Totsiens. Okay.